In hierdie lydenstyd word ons almal uitgenooi om weer vir 'n oomblik te dink aan daardie kruis wat jy met jou saamdra. Daardie ongemaklike, swaar las wat jy dra. In hierdie lydenstyd met hierdie voorbereiding tot en met die groot Paasweek, is dit vir ons belangrik om elke dag ons kruis by God se voete neer te lê en vir God te vra om hierdie kruis saam met ons te dra. Om te erken dat ons dit nie alleen hoef te doen nie. Daar in Psalm 33 lees ons van hoe God sorg en hoe God se liefdesmag in ons lewens heers en seëvier. Die uitnodiging vir ons is om raak te sien waar God se liefdesmag in ons lewens juis alreeds seëvier. Raak te sien daar waar God juis reeds besig is om in ons lewens vir ons te sorg. Daar waar ons hierdie kruis het, dit erken en dit by hom neerlê. Dis juis daardie plekke, daardie tye waar ons weet God vir ons sorg. Mag jy hierdie week uitgenooi word om weer raak te sien waar God vir jou sorg, waar God jou help om daardie kruis te dra, waar God jou help in daardie oomblikke van lyding, daardie oomblikke van hartseer en seer en pyn en lyding, dat God daar is en wel vir jou sorg. Mag jou hart so in vertroue by God lê, dat jy net God se liefdesmag in elke oomblik, of dit goed of sleg is, ook sal ervaar.